Booty, jy is die president van die South Coast Warriors, jy op die Suidkus. Vertel ons van vandag. Baie dankie, Bev. Ja, ons het vandag die 7th side toernooi gehou, dit is gesponsord deur Nashua. Dit is een groot voorreg geweest. Ons het 18 spanne gehad. Spanne so ver soos Durban, Harlequins, en dan spanne so ver soos Kapailand, wat kom kuier het. Dit is een baie groot voorreg, dit is een baie groot rugby dag. En baie dankie vir die geleentheid. Ek wil baie graag vir al die seuns op die Suidkus vra om te kom rugby speel. En ons wil ook vra vir die mense van die Suidkus om ons te kom ondersteun. Ons probeer regtig ons bes om hierdie jaar goed te doen. Ons het die spelers en ons glo ons kan hierdie jaar die beker wen. Baie dankie. Baie dankie vir jou.